Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Ons is hier in die boek Spreuke besig om te soek na wysheid vir die lewe. Kom ons lees saam Spreuke 11 vers 5. Die gehoorsaamheid van die opregte maak sy pad gelyk. Die goddelose sal deur sy goddeloosheid in mekaar stort. Ek dink die belangrikheid hier is die woordjie, die gehoorsaamheid van die opregte. Ek dink ons onderskat baie keer die belangrikheid van ons gehoorsaamheid. In die ou kerktaal, ons werke, ons dade. Ons leef in 'n era waar alles is mos genade. Jy kan doen wat jy wil, leef hoe jy wil, sê wat jy wil, maak wat jy wil. Die Here vergewe. Daar's altyd genade. En hy sê, mense wat so lewe gaan iewers in mekaar stort. Iewers gaan goed nie werk nie. Maar die gehoorsaamheid van die regverdige maak sy pad gelyk. Nou pad gelyk beteken daar's nie baie hoë berge nie. Daar's nie goed waarvan jy kan afval nie. Daar's ook nie diep dale waaraan jy kan val nie. 'n Gelykpad is 'n uitgesorteerde stabiele lewe. Maar waar lê dit? Gehoorsaamheid. So jy kan kies of jy kan sê my werke tel nie, dade tel nie, gehoorsaamheid tel nie, ek leef van genade. Of jy kan sê dankie, die genade help my om gehoorsaam te leef. Die genade help my om reg te leef. En nou is my pad genadiglik gelyk. Dankie vir daai genade, Here. Jy kan kies hoe jy wil leef. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, U het soveel keer in die Bybel ons geleer dat gehoorsaamheid tel. As jy luister, is jou pad gelyk. As jy nie luister nie, is daar al die seer en al die gevolge. Here, dankie dat U ons help met genade om wyser te leef. Here, dankie dat genade my die krag gee om meer gehoorsaam te wees. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.